Kyk uit vir die Here se hand in jou lewe, kyk uit vir goddelike inspirasie. Nou, inspirasie, hierdie twee volgende woorde is dalk nie die regte woorde nie, maar ek gaan dit reg verduidelik. Maar ek wil nou nie hê jy moet die mekaar raak met die woorde nie, want die woorde gaan nie heeltemal match met wat dit beteken nie, maar ek gaan my bes doen, as jy reg. Gaan ons probeer. So, kyk uit vir goddelike inspirasie. Ons lees in Handelinge 16 vers 6 tot 7 dat dis nou ons is op 'n ander plek. Moenie nie die mekaar raak nie. Ons is nie meer by Paulus se bekering nie. Dit was nou gewees. Ons is nou 'n hele tyd aan, ons is besig met Paulus se tweede sendingreis. So as daar 'n tweede sendingreis was, beteken dit daar's 'n eerste sending. Ons is nie meer die eerste een, ons is nou by die tweede een, nê? En hy sal halfpad met die sending en as jy gaan dit nou sien en ons lees, hulle het daarna deur die gebied van Frigië na en Galasië gereis, so hulle is besig om te reis en onder die Heilige Gees hulle verhinder het om die woord in die provinsie Asië te verkondig. So met ander woorde, iewers op 'n stadium het Paulus vir hom gesaf gesê, "Maar ek wil graag Asië toe gaan." Maar wat het die Heilige Gees gedoen? Die Heilige Gees het hom verhinder. Die Heilige Gees het hom verhinder. Weet jy hoe maklik kan jy dit mis in jou lewe dat die Heilige Gees jou verhinder om iets te doen? Weet jy hoe maklik kan jy vorentoe stoom op 'n pad wat die Here jou nie wil hê nie omdat ek en jy nie luister nie? Kyk wat gebeur. So dit was die eerste keer. Hy wou Asië toe gaan. Die Here het hom, die Heilige Gees het hom verhinder. Ons lees, toe hulle by die grens van Misië kom, het hulle na Bitinië toe probeer gaan, maar die Gees van Jesus het hulle dit nie toegelaat nie. Tweede keer. So Paulus gereis, hy het op 'n plek gekom en gesê, "Okay, ek wil Asië toe gaan." Die Heilige Gees hom verhinder. Toe het hy verder gegaan, toe hy by Misië gekom, toe het hy weer probeer gaan na Asië toe, toe die Here hom weer verhinder. Sien julle hoe werk hierdie goed? Nou kom ons som net gou op, want ek wil nie hê moet die ander wat hulle bou op mekaar. Kyk uit vir die Here se hand in jou lewe. Eerstens vir goddelike ingrype. Dis nie net met jou bekering nie. Dit kom deurgaans in ons lewe waar daar 'n dramatiese ding gebeur wat nie normaal voel nie of buite jou beheer voel of dit voel dit bou jou uit, jou wiele kom af of jy's geskok of wat ook al, dan vra jy, Here, wat dit verras nie die Here nie. Amen. Jou lewe verras nie. Jy dink jy het 'n krisis, jy's verras daarmee. Die Here is nie verras nie. Is jy nog hier? OK? So nommer 2 is 'n goddelike koneksie. As jy daar is, kyk om jou, wie die Here in jou lewe geplaas. Wie is die mense in my lewe? Wie is die Barnabas in my lewe? Wie is die ou wat my nou moet help om die volgende tree te neem saam met die Here Jesus? Wie is in my lewe geplaas? Wie is besig om deur 'n ingrypende verandering in sy lewe te gaan? Wie ek moet help, vir wie ek moet bid, wie se hand ek moet vat en sê, "Kom ons stap die pad saam met Jesus." Nommer 2 en dan nommer 3, wat wys die Here vir my in my lewe op hierdie oomblik? Wat werk die Gees in my hart om te doen? Is daar goed wat ek moet afleer en aanleer? Is daar 'n besluit wat ek moet neem, 'n groot keuse wat ek moet maak? Keer die Here my, moedig die Here, wat is besig om te gebeur? En dis die inspirasie gedeelte. En daarvoor moet my hart en my verstand in die woord van die Here wees. Dis so belangrik dat ek in die woord van die Here moet kom. Is dit 'n goeie tyd vir advertensiebreek? So op ons community groep is daar verse dag. Nee, as jy niks doen nie, begin daar, ok? 'n Verse dag. Gaan skakel daarin. Ek dink daar's so 99 mense daarop. As jy daarop is, dan kry jy, ek gaan probeer. Dis baie moeilik, hoor. Ek het daarom nou 3 dae in 'n ry gekry. So maar in elk geval, verse dag. Kom net daar. Daar gaan vir jou 'n hoofstuk wees wat jy kan lees. Maar maak jou hart en jou verstand oop vir die Here. So Paulus wil Asië toe gaan. Nou, as jy nou op my kaart kan sien, hy's op hierdie oomblik by Troas. Nou, hierdie kant toe is Asië. Nou, daar's Asië. Dis die swakste kaart wat ek op Google kon kry vir jou. So hier is hy nou. Hier's Troas. Hy wil soontoe gaan om evangelie te verkondig en die Heilige Gees het hom 2 keer verhinder. Hy het getoer, hy het hier van Jerusalem af gekom Antiochia op hier by Efesium, want hy het laas die eerste sendingreis het hy hier gemeentes geplant. Nou wil hy teruggaan, hy wil weer omgaan, maar die Here verhinder hom toe. En ek wil nou ietsie sê daaroor. Nou, daar's 'n gesegde wat sê ooswes tuisbes. Dit het niks met die preek te doen nie, maar ek wil net ietsie in jou verstand los wat jy kan onthou. Partykeer is jy besig om oos te gaan in jou lewe en die Here sê nee. En dan moet ek en jy volwasse genoeg wees om te Here om te sê, Here, as u antwoord nee is, dan's my antwoord ook nee. Wat het Kenneth het gepreek oor Rut? Onthou julle Rut se woorde? Aan Naomi? Here, waar u gaan? Ag, maar waar u gaan, sal ek gaan. U God sal my God wees. Waar u sterf, sal ek sterf. U volk sal my volk wees. Dit moet my woorde wees vir die Here om te sê, Here, waar u wys, daar sal ek gaan. As u nee sê, is dit nee. As u sê oos, is dit oos. As u sê dit wes, is dit wes. As u my verhinder, dan is dit oké. Okay. Nou kom ek vra gou hierdie vraag. Wat is die Here vir jou vandag wys? Jy moet 'n rigting verandering ondergaan.
Wat as daai plan wat jy nou besig is, waarmee jy nou al jare dalk besig is om te sê, dis my lewensplan, dis waarna ek op pad is. Voorwaarts mars. En die Here sê nee. En jy sê elke blokkie, wie van julle is beplanners? Kom maar, ek wil net sê, wie van julle is beplanners? Jy het jou hele toekoms klaar uitbeplan. Julle, ek het klaar planne vir tot 65 as die Here my spaar. Ek het klaar, ek is 'n beplanner, ek sit dit uit. OK, 'n paar van julle is nie so nie. Julle Charles sê, hoorie, kom ons kan sê weer môre kom. en is ook en nou verander die Here die plan. Is jy OK? Is jy OK daarmee as die Here vir jou sê, dis nie die plan nie? Het die Here vir Moses die hele plan stap vir stap gegee? By Mara gaan julle bitter water kry en dan sal ons die water regmaak, toe? Het die Here vir Moses sê of moes hy daar kom? Het die Here vir Moses toe uit die 10 pla doen vir hom gesê, hoor jy gaan toe by die Rietsee kom, maar die Rietsee gaan toe wees. En dan sal ek dit vir jou oopmaak. Het die Here dit vir hom gesê? Moenie verwag dat die Here vir jou die detail gaan gee nie. Hy wil hê jou oë moet nie op die plan wees nie, maar op hom. Jou oë moet op die Here Jesus wees. Nou ja. Wees daarom sensitief vir die werking van die Heilige Gees. Een van ons verse dag, daar's weer 'n advertensiebreek. Jeremia 33 vers 3 was vroeër: "Roep my aan," sê die Here, "ek sal vir jou antwoord en jou vertel van groot en onverstaanbare dinge waarvan jy nie geweet het nie." Vertrou die Here in jou lewe. Soek na die Here se weg in jou lewe. Weereens, my lewe moet deurweek wees met sy woord.